sterk terug. Wat dit nou van een leuk werkloop van je studie? Hierdie landros het my skuldig bevind aan 'n daad wat ek nie gepleeg het nie. Mag die Here in sy wysheid aan sy grootse genade die klaar Paul wat nie kan praat nie in die tussentyd laat praat om te sê wat gebeur sodat daar weer reg en geregtigheid aan hierdie land kan plaasvind. Niemand moet meer waarde heg aan die Suid-Afrikaanse regpleging nie. Ek was nooit skuldig aan swart mense wat ek vermoor het nie. Dieselfde mense wat my nou vervolg het, het in die nagte onder die naam van apartheid swart mense vermoor. Ek het nie 'n swart man vermoor nie. AWB is just a few number of people, so they cannot disrupt this country. Yes, the masses can do it, but not AWB. Well, I repeat that this will cause serious trouble in this country if this man is jailed today. He's a very prominent leader, he's an outstanding man, a man of great integrity. I know him for 30 years. And to do this to him today, he had the fullest right here to walk out of this circus that they hold here. What?